My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is hier. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, weer hier by julle met 'n woord wat van die Here kom. Goed. God hou sy woord en God hou sy beloftes. Ek wil graag dit met julle deel vanoggend. Kom ons kyk wat sê die woord vir ons. Jesaja 41 vers 17. Die ellendige en die behoeftige soek water, maar daar is nie. Hulle tong verdroog van dors. Ek, die Here, sal hulle verhoor. Ek, die God van Israel, sal hulle nie verlaat nie. Ek sal riviere op die kaal heuwels oopmaak en fonteine in die laagtes. Ek sal die woestyn 'n waterplas maak en die dorland waterbronne. Ek sal in die woestyn gee die seder, die akasia, die mirt en die wilde olyfboom. Ek sal in die wildernis plant die sipres, die plataan en die denneboom, die almal, sodat hulle almal saam kan sien en beken en opmerk en verstaan dat die hand van die Here dit gedoen het en die Heilige van Israel dit geskaap het. Julle, is dit nie wonderlik om na hierdie te hoor nie? God hou sy beloftes. Want hier sê hy die ellendige, hier sê hy, soek water, maar daar is nie. Hulle tong is verdroog van dors. Ek, die Here, sal hulle verhoor. So julle, die God van die belofte, wil ek vandag vir jou sê, as jy waarlik op God vertrou en jy bly hoop op hom en jy bid, weet julle, ons kry baie keer hierdie ding in ons harte, die Here hoor my nie, hoor die Here ooit as ek bid? Die God van die belofte, jy kan op hom vertrou, hy sal jou antwoord, want die Here sê, hy let op hom wat dors het, en hy let op hom wat honger en dors is. Maar hierdie is ook nie net 'n fisiese dors nie, of 'n fisiese honger nie, maar ook 'n geestelike honger. So as jy 'n geestelike behoefte in jou het om kontak met God te kan maak, sê die Here ook, sal ek jou hoor en ek sal met my Heilige Gees kom en ek sal jou kom antwoord. Ek wil net graag saam met hierdie gedeelte wil ek vir jou vers 8 ook lees. Hy sê, jy Israel, my kneg Jakob, wat ek uitverkies het, nageslag van Abraham, my vriend. Jy wat ek gegryp het van die eindes van die aarde en van die uithoeke geroep het. En ek het aan jou gesê, jy is my kneg, jou het ek uitverkies en jou nie verlaat nie. Dan sê hy, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. So weet julle wat, die boodskap wat ek vir julle wil gee vandag, is wat uit my hart uitkom, dit wat die Here vir my hier deur die skrif gee, is dat die Here sal jou nie vergeet nie. Die Here sal jou nie verlaat nie. As jy bid, die God van die belofte, hy hoor jou en sekerlik op die regte tyd, op die regte oomblik, sal sy hand in beweging kom en hy sal vir jou deure oopmaak, hy sal jou antwoord en hy sal vir jou 'n uitkoms bring. Kom ons maak ons oë toe, ek wil graag vir ons gebed doen. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun, Here. Here, vandag kom ek na U en elke persoon wat na hierdie boodskap luister, en ons bid saam, Here. Ons vertrou U, Vader, dat U ons sal uitred, Here, dat U ons in ons honger, Here, sal antwoord, dat U ons in ons dors sal antwoord, want hierdie belofte wat in U woord staan vandag, sê dat U hoor ons, U sal ons antwoord, U sal ons versadig en U sal ons help. Vader, ons ontvang dit nou so in Jesus Christus se naam. Amen. Voordat ek vir julle totsiens sê, wil ek net eers vir julle sê, terwyl ek nou gebid het, die Here werk baie sterk met my met visioene. Toe sien ek so 'n koper brandkraan. Weet julle wat is 'n brandkraan? Daai een wat hulle daar langs die pad sit. En as daar brand uitbreek, dan koppel hierdie groot pype daarin en hulle kan baie groot vure doodspuit. Ek het hierdie koperbrandkraan gesien en ek wil vir jou sê dat God het genoeg by hom om in elke situasie en omstandigheid vir jou te voorsien. En nie 'n klein stroompie wat daar uitkom nie. Hy wys vir my 'n gesig nou van 'n brandkraan, so dit gaan 'n groot stroom wees wat daar sal uitstroom. Liefde, seëning vir julle. Amen. En buig voor As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.